ons sluit ons reeks af. Ons is die afgelope 3 weke deel ek en Johan bietjie met julle oor mekaar en ons gesels bietjie oor hoe ons mekaar moet hanteer as kerk. En so 2 weke terug het ek met julle gepraat oor die barmhartige Samaritaan en wat Jesus eintlik vir ons in die gedeelte kom leer is dat ons as kerk het 'n verantwoordelikheid om vir mekaar om te sien, dat ons is eintlik die herberg wat hierdie storie van die goeie Samaritaan na verwys en wat Jesus wil jou gebruik en jou deel maak van die genesingsproses van soveel mense. En toe het Johan laasweek gekom en hy het op daai woord gebou en hy het met ons kom deel oor Johannes 13 vers 34 tot 35. Rosalie, jy kan daai vir my opsit. En dis hier kernskrifgedeelte vir hierdie reeks wat ons oor gepraat wat Jesus is hier aan die woord en hy sê ek gee vir julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê. Hy sê soos ek julle lief het, net so moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal daaraan sien dat julle my disippels is. En Jesus kom, ek waai vir die mense gesê, kerk, jy moet die herberg wees waar mense kan gesond word. Kom Jesus en hy sê, ons moet nie net mense versorg nie, ons moet vir hulle lief wees. Maar ek wil nou vanoggend gaan en ek wil nou bou op wat Johan laasweek met ons gedeel het. En ek wil bietjie na my eie storie, net so oomblikie in my eie storie ingaan en net sien met jou deel oor wat ek al beleef het oor mekaar. En wat ek regtig op my hart gevoel het, die Here vanoggend wil hê ek moet deel. So, ek het soos elke persoon BC daar gehad, before Christ daar, wat ek bietjie wild was, en ek het 'n paar goed gedoen wat ek nie op trots is nie, en ek was altyd die ou wat gekyk het, hoe baie kan ek drink voordat ek uitpas. So, ek was daai ou gewees op 'n partytjie. Ek dink, as ek nou reg kan onthou, want is alles so bietjie foggy, dink ek was dit 2,5 bottels brandewyn, wat skoon gedrink het, toe val ek. Toe is ek nie meer staande nie. En toe praat ek ook so. Julle kan maar lag, kerk is lekker. Dis 'n familie, ons is veilig. Ek sien julle het nie julle koffie gekry vanoggend nie, so julle is bietjie nors. Maar ek onthou in daai hele proses, hier ontmoet ek die Here. En die 31ste Desember 2010 kom die Here en hy ruk my uit daai lewe uit en hy sê vir my, Marius, ek het vir jou soveel meer in stoor. Ek het vir jou 'n lewe en dit in oorvloed. En ek sê, Here, ek wil dit hê. Hierdie lewe wat ek leef is leeg en dit gee my nie iets nie. En ek begin Jesus dien. En die 17de April 2011, ek onthou hierdie datums, want dis belangrike datums om te onthou. Want die ou mens het gesterf en die nuwe persoon het opgestaan. En 17 April 2011 laat ek my doop. En ek kry 'n oulike doopsertifikaat. En jy weet, ek smaal vir die foto met my nat klere saam met die pastoor wat my gedoop het. En dis 'n wonderlike dag. En nou is ek op hierdie reis met Jesus. So ek het my hart in die begin van die einde van 1 jaar vir die Here gegee. Ek het hierdie nuwe jaar begin, vuur en vlam. Jesus, Jesus, Jesus. Ek het my laat doop. En so die volgende uitvloeisel daarvan was ek het begin Bybel lees. So ek hoop as jy die Here dien, dan lees jy Bybel. Okay? En ek het begin Bybel lees en ek het nie geweet waar om te begin nie, want ek was daai persoon gewees, ek maak net my Bybel op en sê ek, Here, praat met my. Dan sê ek iewerste soos in Hooglied en dan weet ek nie wat probeer die Here nou vir my sê nie. Jy weet, Here, ek sien getroud nie, hierdie is nie vir my nie. Dis iemand vir my, Marius, dis nie 'n goeie manier om die Bybel te lees nie. Wat jy wil doen is begin in die evangelies. Matteus, Markus, Lukas en Johannes, lees die boek Handelinge en lees die Psalms. En op jouself Spreuke lees. Hulle sê dis 'n goeie plek om te begin. En dan werk jy dit deur, probeer elke dag 'n Psalm lees, probeer om elke dag 'n hoofstuk in die evangelies te lees en dan probeer Handelinge saam met dit inwerk. En ek het dit gedoen en ek het begin lees en ek lees van Jesus en wat Jesus gedoen het in hierdie wêreld en ek lees dit het gelees in Matteus, Markus, Lukas en Johannes en dat Jesus vir my gesterf het. Maar toe begin ek die boek Handelinge lees. En die van julle wat nie weet nie, die boek Handelinge handel oor die eerste kerk. Dit is die getuienis en die storie van die eerste kerk. Dit vir die feit dat ons vandag hier by mekaar kan kom is as gevolg van dit wat in die boek Handelinge gebeur het en die Heilige Gees is uitgestort. En ek lees hierdie Bybel en ek begin liefraak om vir die woord en tyd in die woord te spandeer en 3 goed gebeur in my lewens. Drie goed gebeur in my lewe. Die eerste ding is ek het gehoor hoe God met my begin praat. Want die Bybel is God se woord. En ewe skielik, wanneer ek die psalms lees en Dawid skryf daar, hy sê, Here, dat U is my herder en niks sal my ontbreek nie. Dan sê ek, Here, net soos wat U Dawid se herder was, beleef ek hoe U vandag vir my sê, U is my herder. En ewe skielik is God nie net meer die pastoor praat namens God met my nie. Ek hoor hoe God praat, want ek maak my Bybel oop en ek lees. So ek hoop jy hoor hoe God met jou praat. Maar die tweede ding,
wat met my gebeur het, is my lewe het begin verander. Want die Bybel is die enigste boek, wanneer jy hom lees, dan lees hy jou terug. Nee? En hy begin hier in die binnenkant goed verander. En ek kom achter, ek kan nie meer praat soos wat ek gepraat het in my BC daar nie. Ek kan nie meer die goed dink wat ek gedink het nie. Ek kan nie meer met ander mense hanteer. Eweskielik begin die manier hoe ek my lewe leef verander, want dit wat ek in hierdie boek sien, dit wat ek in die woord van God sien, sê vir my, Marius, jy kan nie meer die lewe leef soos wat jy het nie, jy het nodig om te verander, want jy het nodig om, Jesus sê, wees heilig soos ek heilig is. Heilig beteken to be set apart, om een kant gesit te wees, jy moet anders lyk. En Marius, ek wil nie, jy moet weer lyk soos jou ou self nie, want as Jesus jou red, dan lyk jy nie meer soos jou ou self nie. Jy begin soos 'n nuwe persoon lyk. Maar toe gebeur 'n derde ding. So nie net het ek gehoor God praat met my nie, nie net het my lewe begin verander nie. Ek het die mekaar geword, of bekommerd geword, of ek het nie lekker iets verstaan nie. En ek praat nie van, ek het Eksodus gelees met al die wette, en toe sê ek van, Jesus, wat gaan hier aan nie? Waarna ek verwys is, ek lees Matteus, Markus, Lukas en Johannes in die boek Handelinge, en dit wat ek sien en wat Jesus gedoen het en hoe Jesus opgetree het, is nie noodwendig wat ek sien in die kerk nie. Is nie noodwendig wat ek sien by Christene nie. So hier lees ek dat Jesus was vriende met prostituie gewees. Ek sien dat Jesus het hulle wat uitgestoot was deur die samelewing, het hy deel gemaak van die disippels. Die 12 uitgekiesde ouens wat saam met Jesus stap, Jesus het daai ouens ingetrek. En ek het gesien dat Jesus het met die uitgestote persoon wat niemand van hierdie persoon raak of naby hulle kom nie, aan die melaatses. Jesus het aan die melaatses gevat. En ek kyk na die kerk. Nou ek wil die volgende duidelik stel, dat die gemeente waarin ek was, waar my hart vir die Here gegee het, was sekerlik die beste plek waar ek op daai storm in my lewe kon wees. Die pastoor was pastoor Johan Pieterse gewees. Ek is ongelooflik lief vir hom. Hy is tot vandag toe nog my mentor. Maar dis nie so seer die pastoor wat ek dit nie gesien het nie. Dit was in die kerk mense, dit was die mense wat sit waar jy nou sit. Want hier lees ek die Bybel en ek sien hoe hierdie mense moet lief wees vir ander mense. Daai gedeelte wat ons net gelees het in Johannes 13, wees lief vir ander mense. Maar wat ek in die kerk gesien het is 'n klomp kliks. Die ou mense het gewoonlik saam geklik. En gemoun oor die jong mense wat nie meer kerkklere ordentlik dra nie. Hulle doen dit vandag nog. Ons is lief vir julle ou mense. En dan het jy die jong mense gehad wat geklik het en gemoun het. Die musiek is oudtyds. Julle, daai kerk, kan ek julle net vertel, daai kerk is nie, die band was nie hierdie nie. Ons het 'n drummer gehad, maar hy kon net kickdrum speel. So hy het heel die hele diens net daai kickdrum gespeel. Maar dit was ou koortjies. Dit was ou koortjies en ek het dit met alles in my gesing. En dan het jy die mense gehad wat hulle kom laat vir kerk, hulle wil nie saam sing nie, hulle wil eerder net die pastoor kom oor preek, want daai een tannie sing 'n bietjie vals, maar niemand wil dit vir haar sê nie, want ons is mos lief vir mekaar, maar hulle skinder agter haar rug. En dit wat ek sien in die kerk gebeur, maar nie net in daai kerk nie, in Christene, in die algemeen, Christene wat ek in die dorp raakloop, mense wat ek weet, op hulle Facebook staan na Christen, hulle post skrifversies elke dag, dan sien ek hoe hanteer hulle mense by hulle besigheid. En dan sê ek die mekaar. Ek sien mekaar, want dit wat ek in God se woord sien, en dit wat ek sien uitspeel, kom nie by mekaar uit nie. En een van die goed wat vir my die interessantste was, is nie eers net hoe mense mekaar hanteer het nie, maar kerk het vir my soos 'n veilige plek gevoel. Maar nie in 'n goeie manier nie. Kerk het vir my gevoel soos 'n plek waar, as jy nou sê jy's 'n Christen, as jy nou jou hart vir Jesus gegee het, dan is dit nou die plek wat jy spandeer tyd saam met hierdie mense, sodat jy hoef nie saam die mense daar buite wat nou nie Christene is nie. Jy weet die ateïste en die moslems en die hindoes, want net nie saam met hulle wees nie. So ons het ons binne in ons kliek is al kliks, maar ons het ten minste mekaar. Is veilig hierso. Maar wat ek in die boek Handelinge sien en wat ek in Jesus se geval sien is, dit was nie veilig nie. Die kerk was 'n onveilige plek om te wees. Dit was 'n radikale plek om te wees. Die kerk was 'n plek gewees waar mense hulle lewens gegee het en gesê het, ek gee nie om wat gebeur nie. Al word ek doodgemaak, ek sal my lewe vir dit gee. Dis wat ek in die woord gesien het. En as jy enigsins tyd in die boek Handelinge spandeer, intendeel enige boek in die Nuwe Testament gaan spandeer, dan sien jy dat mense, dit was vir mense nie veilig om Jesus te dien nie. Inteendeel, daar's 'n tyd wanneer 'n klomp van die disippels gevlug het uit Jerusalem uit, want hulle lewens was in gevaar gewees.
As jy denk, dit is veilig om een Christen te wees, gaan lees die story van Stefanus, wat doodgegooi is met klippe, omdat hy in Jesus gegloe het. Omdat hy vir die mense gesê, nee, dit wat julle glo is nie die waarheid nie. Kom, ek vertel julle van Jesus, wat gesterf het vir jou sonde. En hulle sê, hoe kan jy dit doen? Jesus is nie God nie. En hulle gooi hom dood met klippe. Weet jy of julle hier geweet het nie, maar 10 van die 11 disciples was doodgemaak vir hulle geloof. Klink jy vir my baie veilig nie. En die punt wat ek probeer maak is dat God wil nie hê, ons moet veilig wees nie. Want hier is wat ek sien in die kerk, ek denk is Albert Einstein wat die volgende gesê het, hy gesê, insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Oor die eeuwe heen het kerk veilig geword. En ons doen maar net dieselfde ou goedjies wat ons altyd doen, die muziek verander het ook so klein bykie, die ligte het ook bykie verander, die kleer van die gebouw het verander, maar ons kom op een zondag met mekaar en ons sing een bykie en ons gee een bykie en ons spreek een bykie en dan drink ons bykie dalk een kop koffie en dan gaan ons huis toe. Maar dit klink vir my veilig, stem julle som, dit klink bietjie veilig. Maar wat ek die eerste kerk sien doen het, is nie dit nie. Dit was ook deel van dit, hulle het ook by mekaar gekom en gesing in die Here geloof, maar het was soveel meer as dit. En ek vra die Here met hierdie mekaar reeks, hoe moet ons hierdie reeks afsluit? Dis nou net voor die skool begin, ons gaan in hierdie nuwe kwartaal en wat moet ek volgende met die gemeente deel? En die Here sê vir my, Marius, as die kerk gaan begin onveilig raak, en nie net meer 'n comfort zone is nie, dan gaan ons meer aan mekaar. Ons gaan meer mense bereik, want hier is die gevaar daarvan om veilig te leef. Wanneer ons veilig leef as 'n kerk, dan bereik ons nie die wêreld nie. Wanneer ons veilig leef as 'n Christen, dan bereik ons nie daai familielid wat verlore is nie. So wat ek die Here vanoggend voor vertrou, is dat wanneer jy hier uitstap, dat jy sal besef, ek wil nie meer so veilig leef nie. Roosel, gooi gaan my tema vir my op asseblief. Hier is die tema van vanoggend, 'n nie so veilige lewe. So my vertrouwen, wat ek die Here voor vooraf oggend, is dat wanneer jy hier uitstap, dat jy sal sê, ek wil nie so veilige lewe leef nie. Want ek weet, dat wanneer ek een nie so veilige lewe leef, dan is die effect daarvan, die domino effect, is Klerksdorp verander, my gesin verander, mense verander, as gevolg van dit. Kan ek vooraf, wie wil hier die Here gebruik word? En nog iemand? Ek denk, is die meerderheid van julle. Wie is nodig om te besef, jy gaan nie dit kan doen, terwyl jy veilig leef nie. Jy gaan nie kan mekaar, soos wat die Here wil hê, as jy veilig leef nie. So as jy Bybel het, maak ons weer saam op by Handelinge 2, en ek wil vir julle seker een van die onveiligste skrifgedeeltes lees in die Bybel, wat jou so bietjie dalk ongemaklik maak. Ek weet, die gedeelte maak my dikwels ongemaklik, want dit expose ons in vergelijking met die eerste kerk. Dit gaan nie achter my op die skerm ook wees. Handelinge 2, ek lees vir jou vanaf vers 42 tot 47 in die Nuwe Lewende Vertaling. Het sê, het praat hier so van die disciples, die volgelinge van Jesus, al die christene in die tyd, hulle het hulle volledig gewy aan die leer van die apostels, aan die versorging van mekaar, aan die gemeenskaplike maaltye en aan gebede. Diep ontzag het oor elke persoon gekom, en die apostels het baie wonders en wondertekens laat plaasvind. As die gelowiges het hulle gereeld by mekaar gekom, en hulle het alles wat hulle besit het met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom en van huis tot huis die maaltyd van die Here gevier en hulle kos met jubelende blydskap en alle opregtheid geëet. Hulle het God deurentyd geprys en die goedgesindheid van die hele volk geniet. Selfs die mense wat nie Christene was nie, hulle was goedgesind by hulle. En die Here het elke dag mense wat verlos word, by hulle gevoeg. Die mekaar het groter geword. Nou hierdie gedeelte, soos ek gesê het, is alles behalwe veilig. Daar is sekere mense wat nou dink, Marius gaan nou volgend vir ons Frans met ons huis verkoop en die geld vir die kerk gee. Of my kar sleutels ingooi. Ek wil jou nou gerus stel, ek gaan nie dit van jou vra nie. Sê, jy kan daai huis daad maar bær. Ek gaan nie nou vir jou vir hom vra nie. Okay? Maar ek het vir jou gesê dat ek die mekaar was. Want ek lees hierdie gedeelte. Hierdie was een van die gedeeltes wat ek gelees het. En wat ek gesien het, is dat die kerk was baie keer een plek wat op homself gefokus was en nie aan mense buiten nie. Was nie aan behoeftige mense gefokus nie. Die kerk was dikwels een plek gewees wat die MD-vertaling bietjie beter, ek weet nie, het enig iemand die MD-vertaling. Okay, ek gaan vir julle die MD-vertaling lees, die moderne dagvertaling van Handelinge 2 vers 42 tot 47. Jy gaan nie hier die Bybel aanlyn kry nie. Ek wil dit net nou al buiten, iemand sê, Marius het volgens gepraat van die MDV, dit is nie een rechte Bybel nie, ek wil dit net al buiten sit.
as ek hierdie gedeelte moes verander en 'n moderne weergawe skryf van wat Handelinge 2 sit en ons en daar word nou die boek Handelinge geskryf oor die heilige kerk en ek praat nie net van Oase nie. Want ek lees van hierdie goed en ek besef ons as gemeente doen die teenoorgestelde van wat baie ander kerke vandag doen. Maar as jy die breë kerk, die groot kerk van Jesus Christus reg oor die wêreld vat, dan dink ek wat ek gaan lees is die volgende. Handelinge 2 vers 42 tot 47 in die MDW. Hulle het hulle volledig gewy aan hulle eie gemak, geluk, persoonlike doelwitte en drome. Niemand het regtig die Christene raak gesien nie, want hulle was net op hulle self gefokus. Die gelowiges het baie skaars by mekaar gekom en dikwels as hulle by mekaar gekom het, het hulle gestry oor belaglike onderwerpe. Hulle het die geld wat hulle gehad het primêr op hulle self uitgegee en op hulle eie begeertes. Hulle het bely dat hulle lief is vir God, maar hulle was nie eens lief vir mekaar nie. As 'n resultaat het dit hulle leeg, alleen en depressief laat voel. Die effek hiervan was dat die meeste mense die Christene nie kon verdra nie en amper geen lewens was verander nie. Klink dit vir julle bekend? As jy nie amen sê nie, sê maar eina. En ek vertrou die Here, want ek weet hierdie is nie wat God vir sy kerk wil hê nie. Onthou, hierdie kerk behoort nie aan Oase nie, hierdie kerk behoort nie aan Klerksdorp nie, hierdie kerk behoort aan Jesus Christus, stem jy met my saam? Hierdie is sy kerk. En Jesus het gesê, ek sal my kerk bou en die poorte van die dooderyk sal dit nie oorweldig nie. En ek vertrou die Here dat hy ons as 'n gemeente, Here begin by ons om 'n Handelinge 2 kerk te wees, waar dit gaan nie net oor onsself nie, sien, want alles oor Handelinge 2 gaan oor ander, dit gaan oor mekaar. Handelinge 2 praat oor die impak wat die disippels, die volgelinge van Jesus Christus gemaak het in die dag waar hulle geleef het. Wat is die impak wat ons as kerk tans besig is om te maak in die wêreld? Of speel ons dit veilig, hier waar dit gemaklik is? So wat ek graag vandag wil bereik, is dat ek wil vir jou 3 keuses gee, dat hierdie 3 keuses gaan jy, want ons kan vir mekaar sê, ons leef veilig as 'n kerk, dankie dat jy hier was, amen, gaan huis toe. Maar dan mis ons die punt, want dan wonder ons, okay, Marius, wat moet ons nou doen om op 'n plek te kom, wat ons nie meer veilig leef nie? Wat ons leef soos wat God wil hê, dat ons 'n impak maak, dat ons onveilig leef. En ek wil vir jou 3 keuses gee, as jy hierdie 3 keuses kan maak, en van dit gaan ons daagliks moet maak. En van dit, hoe meer jy dit maak, hoe meer natuurlik gaan dit vir jou kom. Maar as jy hierdie 3 keuses maak, gaan dit jou vat van veilig in 'n lewe wat nie so veilig is nie. 'n Nie so veilige lewe. So ek wil weer gaan na Handelinge 2 vers 42. Paulus skryf volgende, hy sê hulle het hulle volledig gewy, ek gaan nou by daai woord stil staan, aan die leer van die apostels, aan die versorging van mekaar, aan die gemeenskaplike maaltye en aan gebede. En in die 83 vertaling sê die volgende, hy sê, en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. So, die eerste ding, die eerste keuse wat ek en jy nodig het om te maak, is ons moet kies om 'n lewe te leef wat heeltemal toegewyd is. As jy wil beweeg van onveilig na veilig, het jy nodig om 'n keuse te maak wat heeltemal, jou lewe is heeltemal toegewyd aan die Here. Nou hierdie woordjie toegewyd is die Griekse woord. Ek hoop nou ek spreek hom reg uit. Proskarterio. So sê gou vir die persoon vinnig dit langs jou. Proskarterio. Proskarterio. Okay? Proskarterio. So proskarterio is die woord, is die Griekse woordjie vir toegewyd. Nou julle sal agter my sien, dis daarop die beskrywing vir proskarterio is to live in a constant state altyd in a constant state of relentless pursuit, persistent, ongoing, obstinate devotion. Wat die woord vir ons hier kom leer in Handelinge 2, is dat die disciples, die volgelinge van Jesus, het hulle hele lewe aan Jesus toegewy. Hulle het hulle hele lewe aan die Bybel toegewy, want dit praat van, hulle het hulle toegewy aan die leer van die apostels, dis die briewe wat ons lees in die Nuwe Testament, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, met ander woorde, hulle het hulle heeltemal toegewy, hulle hele lewe het om die Bybel gedraai, en dan gaan het aan en sê hulle, aan die versorging van mekaar, so dit was nie op self gefokus, hulle het hulle hele lewe toegewy, elke keuse wat hulle gemaak het, het gegaan oor ander mense, nie self gesentreerd nie, en dan het hulle gegaan aan die gemeenskaplike maaltye en aan gebede. Met ander woorde, ons het ons lewens toegewy aan nagmaal, om saam nagmaal te gebruik, en om saam te bid. En ons hoop jy beleef iets van dit hier. Ons hou van eet by Oase, ek wil dit net sê. Ek lyk nie so van draf nie.
dis so, ons hou van eet hierso by ons. En ons, ek dink ons wy ons baie goed toe daaraan. maar hierso het hulle gekom en hulle het hierdie goed vasgevat en hulle sê hulle hele lewens het om dit gedraai. Kan ek vir jou sê, van ons leef ook heeltemal toegewyd vandag. Maar nie noodwendig aan hierdie goed nie. En as ek nou die volgende vir jou sê, dan raas ek eintlik met myself op, want ek besef, Here, en hierdie is nie daai ding van, come on man, wees beter. Dis nie wat ek met hierdie probeer bereik nie. Wat ek glo ook nie, dis hoe Jesus dit hanteer nie. Dis 'n stuk groei, en dis een, soos ek gesê, dis, Here, ek gaan probeer om vandag heeltemal toegewyd te leef aan U. Ek gaan kies, dat my keuses in lyn staan met U woord, met ander mense, dat ek nie selfgesentreerd moet wees nie. Maar besef net, ons leef in 'n gebroke wêreld, so ons gaan dit nie altyd elke dag reg kry nie. Maar die gedagtes dat jy elke dag sal probeer. Maar weet jy wat doen ons dit? Ons kry hierdie reg in sekere areas van ons lewens. Ons sekere mense wat so toegewyd leef, hulle leef so toegewyd aan hulle kinders. Hulle kinders is alles. Ons van julle wat hier sit, dat alles wat jy doen draai om jou kinders. Jou skedule draai om hulle. Jou geld ongelukkig draai ook om hulle. Jou dit wat jy eet. Ek sê nou dag vir Genie, kan ek bietjie besluit wat ons moet eet vir aandete, want Gideon het deesdae die keuse wat ons eet van die aand, nê? Ouers, wie's bly die skool begin? Kan ek net al die ouers sien daai pyn in daai hande? Stuur hulle net terug. Ons is lief vir hulle. En omdat ons lief is vir ons kinders, en ek sê nie dis verkeerd om toegewyd te leef teenoor jou kind nie. Maar hier is wat ek wil hê jy moet doen. Meeste ouers leef toegewyd aan hulle kinders. Ons probeer om regtig ons seentjie toe te vou en om reg groot te maak en om in die weë van die Here groot te maak. Ons leef toegewyd aan hom, want ons staan in verhouding met hom. Maar hier is my vraag aan jou. Hoe toegewyd, as jy moet kyk na jou verhouding met jou kind, en jy kyk na jou verhouding met die Here, vergelyk daai twee met mekaar. Bietjie eye-opener, nê? Want ek sê self, ek het dit gaan doen, ek sê, Here, help my, vergewe my, want partykeer dan kry ek my prioriteite verkeerd. Ek sit dalk Gideon bo en dan sit U en dan sit golf en rugby en dan sit Genie. Here, help my om dit net reg te kry. So as jy nie weet wat die regte volgorde is nie, dis die Here, die springbokke, jou vrou. Nee, grap. Dis die Here, jou vrou, dan jou kinders. En ek vra Here, help my net. Daar's ander mense wat ook toegewyd leef. Hulle leef toegewyd aan hulle loopbane. Sekere mense is, hulle familie kom vyfde of sesde. Eerste is hulle loopbane, dan is dit sport. Jy kan self gaan kyk, waar leef jy jou lewe toegewyd? As jy wil weet waar leef jy jou lewe toegewyd, kyk waar spandeer jy geld, tyd en energie. Gaan dit vir jou wys waar is jou, wat is daai Griekse woord dat ek kom nie anders klink dit of ek vloek, proskaterio. Waar spandeer jy jou proskaterio? Waar spandeer jy hierdie heeltemal toegewyde energie, krag, geld? Waar spandeer jy dit? Spandeer jy dit net aan jouself en jou familie? Of spandeer jy dit ook aan die Here? En dan kry jy daai weird mense wat dit aan oefening doen. Jy weet, hulle ek wens dit was ek. Ek wens ek daai toegewydheid gehad aan oefening. So as jy hierso is, respek. Ons moet seker maak ons prioriteite is reg. Want as jy wil beweeg van 'n veilige lewe na 'n onveilige lewe, het jy nodig om 'n doelbewuste keuse te maak en te sê, Here, hier is ek. Ek gaan vandag kies dat elke gedagte wat ek dink, as daai gedagte kom en is nie van U af nie, Here, dan gaan ek dit in lyn bring met U woord. Here, ek gaan kies om U woord. Ek kan nie bekostig om 'n dag deur te gaan wat U woord my nie dryf nie. Ek kan nie in die dag uitgaan sonder dat ek met U gepraat het nie, Here. Help my om my dag so te begin. Help my, Here, dat ek nie 'n gemaklike Christen sal wees nie. Verander my lewe, verander die manier hoe ek dink, verander die manier hoe ek praat, verander die manier hoe ek ander mense hanteer. Want as jy so aan God begin leef, dan kyk jy anders na jou skedule. As jy so toegewyd aan God begin leef, dan vergewe jy anders. Jy vergewe makliker. As jy so begin leef, het jy anders lief. Jou huwelik lyk anders as jy toegewyd aan God leef. Want God sê, hey, luister, jy het nodig om te verstaan, soos wat Christus vir die kerk is en die kerk vir Christus is, so moet jou huwelik wees. Eweskielik leef jy toegewyd en alles verander. Die manier hoe jy jou lewe leef, begin heeltemal verander. Ek het die volgende geskryf, as ons effektief wil sien hoe God klerksdorp kom verander, het ons nodig om meer toegewyd aan God te leef. Sien, in die kerkkringe praat hulle van 'n kulturele Christen. 'n Kulturele Christen is iemand wat net glo omdat hulle ouers geglo het, of omdat dit is net wat hulle altyd geken het. En hulle sit in elke kerk in die wêreld. Hulle is hierso wanneer is gemaklik. Dis wat hulle nog altyd ken. Ek ken die Bybel, daai ander Koran en daai goeters is vir my weird. Hulle het weird beeldjies.
En ek weet nie of ek nie in iets glo nie, want nou gaan ek hel toe, jy weet, so ek glo maar eerder in God. Maar dis wat hulle kulturele Christen noem. Dis nie wat ek in die eerste kerk sien nie. Ek sien in die eerste kerk, daai mense was bereid om hulle lewens neer te lê vir ander mense. Sodat ander mense van Jesus kan hoor, het hulle gesê, my gemak is nie vir my belangrik nie. Toegewydheid is my alles. So waarin is jy toegewyd? As jy effektief wil sien hoe God jou kom verander, het jy nodig om toegewyd te leef aan God. En ek glo as mense wat vandag hier sit, dat dit is jou hartsbegeerte, en jy probeer dit, well done, moenie op in die, druk deur. Maar as ander mense wat volgende dalk hier sit, en jy is op die plek met Jesus, waar jy weet hy is daar, maar jy lief nie toegewyd nie. En God sê, dis 'n veilige plek om te wees, en ek, Jesus was alles behalwe veilig. Daar's 'n die boekse titel het ek gedink, jy, dis 'n rowwe titel, maar die titel van die boek is The Bad Habits of Jesus. En een van die, he ate good food with bad people. Dis nie veilig nie. Dis nie veilig nie. Jesus staan voor die fariseers, en die fariseers sê vir hom, so wie's jy? En hy begin praat, en hy sê, dat ek was voor Abraham, joh, en toe raak hulle kwaad. Hulle sê, hoe kan, jy kan nie voor Abraham wees nie, jy is nou maar wat in jou dertigs. En Jesus sê, nee, jy verstaan nie, ek was voor tyd. En hulle verstaan dat hy sê, dat Jesus sê, ek is God. En weet jy wat gebeur? Hulle begin klippe optel, hulle wil Jesus doodgooi met klippe. En toe dodge Jesus hulle. Want dis wie Jesus was, hy het so onveilig geleef, hy het aan mense gevat wat siek was. Hy het met 'n vrou wat bekend was vir oorspel, het daar alleen gestaan en praat. Nou mans, moenie daar soos Jesus wees nie, ek wil dit net duidelik maak. Jy weet, moenie met 'n ander vrou gaan praat, vertrou Jesus, laat die Heilige Gees jou lei. Okay? En as daai gees sê praat met daai vrou, dan sê jy moet ek nie die Here se gees nie. Okay, so ek wil dit net duidelik op buite sit. Moenie nou sê ek het gesê jy moet dit doen nie. Maar dit is so belangrik dat ons het nodig om 'n lewe te lewe wat totaal en al toegewyd is aan Jesus. Nie 'n lewe wat maar net sommer nou en dan of op 'n Sondag nie. So dis die eerste keuse wat ons maak. Die tweede keuse wat ek wil maak is ek kies 'n lewe wat irrasioneel vrygewig is. Irrasioneel vrygewig is. Nou ek sien klaar mense dat hy gaan nou ons vra vir geld. Ek gaan nie ontspan. Raak rustig. Jy het klaar gegee. Ons gaan nie 'n tweede offerande vanoggend opneem nie. Maar hoor wat, ek wil vir julle twee gedeeltes in Handelinge lees. Handelinge 2 en Handelinge 4. Handelinge 2 vers 44 tot 45 sê, al die gelowiges het gereeld by mekaar gekom, en hulle het alles wat hulle besit het met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop, en die geld aan almal uitgedeel, volgens elkeen se behoefte. Sekere mense het meer behoefte gehad as ander mense. Maar hoor wat sê Handelinge 4 vers 33 tot 34, het sê, die apostels het kragtige getuienisse gegee, oor die opstanding van die Here Jesus, en God het sy genade ryklik aan elkeen gegee. Nie een van hulle het 'n tekort gehad nie, hoor gehoor, nie een van hulle het 'n tekort gehad nie, van gelowiges wat grond besit het, het dit verkoop en die opbrengs daarvan gebring. Jy sien, die eerste kerk se fokus was, ons wil vir mekaar lief wees. Hulle was, Engels praat, het dit mooi woord, hulle sê, 'n close-knit community. Hulle was geheg gewees aan mekaar. Niemand was hier en iemand was hier nie. Nou kan ek vir jou sê, hier in Oase is hierdie vir ons belangrik. Hier in Oase gemeente is hierdie vir ons een van die belangrikste goed wat ons kan doen. En weet jy wat, ek weet dis vir jou ook belangrik. As ons na ons finansies kyk, wil ek vanoggend vir jou dankie sê. Dankie vir elke persoon wat gee. Dankie dat jy irrasioneel gee. Ons kan dit in ons finansies sien, ons kan sien hoe die Here ons seën met ons finansies. Dankie vir dit. Dankie dat jy gee. Want die feit dat jy gee, maak dat ons as gemeente ook irrasioneel kan gee. Want hoor hierop. Ons doen die volgende goed. Ek het nou 'n foto wat ek vir julle wil wys, ek nou vergeet om dit op te sit. Ons het so 'n paar weke terug toe pak ons kospakkies. Oor die 60 kospakkies wat ons gee. 60 kospakkies. Nou kom ek bring dit toe. Ek gehoor het kospakkies die eerste keer. Dink ek ons gee vir 60 mense kos. Nee, ons gee vir 60 families elke maand kos as gevolg van die feit dat jy gee. Dit is wat die kerk veronderstel is om te doen. Die Here is vir ons goed, kan ons omloof dat hy goed is vir ons finansies, kan ons net 'n oomblik vat en vir die Here dankie sê. Julle kan nie verstaan hoeveel mense kom in die week hierso en sê, ek het nie kos nie, help my. Iemand het my verwys en ons probeer altyd ons bes, maar ons moet ook goeie rentmeesters wees en iewerste, dan moet ons die lyn trek. Maar ons probeer help waar ons kan, ons probeer werklik 'n verskil maak. Ons probeer dit wat ons hier in Handelinge 2 en Handelinge 4 sien, is dat geen persoon het tekort sal hê nie. Ons probeer dit doen. Maar verder is dit, het ons 'n bussie wat sonder oggende ry
En hierdie busie ry op woensdag met ons seniors en mense wat nie vervoer het om kerk toe te kom nie. Die meeste van hierdie mense is ouerige mense. Het ons die voorreg om daai mense kerk toe te kan bring. Want ons weet, dit is belangrik vir ons as, om saam met mekaar te kom. Ons het 'n berader hierso, haar naam is Terien. En Terien het ons eenvoudig aangestel by die gemeente, want ons het besef, ons wil nie net mense help met hulle, om hulle maag vol te kry nie. Ons wil mense help om hulle harte gesond te kry. En so Terien stap 'n pad met mense, en so ver dit moontlik is, probeer ons dat mense nie betaal vir hierdie sessies nie, want ons wil sien dat mense gesond word. Ons doen uitreike, ons gaan later vir julle iets van vertel, maar ons gaan later in hierdie jaar weer Kosibaai toe gaan, wat ons uitreik gaan doen en ons help hulle om hierdie kinders te versorg en ons samel geld in en ons samel goeders in, dat ons daar 'n verskil kan maak. En weet jy wat, ek sal nooit vergeet nie, toe ek net hier by Oase gekom het, ek was so 3 maande hier gewees. Toe sit ek en Ben Pyn een dag en ons het 'n gesprek. Ben Pyn is ook op ons bestuursraad en ek en Ben Pyn praat oor die gemeente se finansies. En ek sê nog vir hom, Ben, ons moet iets koop, maar ek weet nie, jy weet, ons moet maar kyk na die finansies. En Ben sê die volgende ding, en het sit net in my hart vas, en ek probeer my lewe volgens dit nou leef, en ek kyk na God se finansies, so hy sê, Marius, wanneer ons geld in die kerk inkry, wanneer jy kies om te gee, is die kerk nie 'n dam wat opgaar nie. Ons moet nie 'n rekening hê met miljoene en miljoene vir 'n moeilike dag nie. Ek glo mense moet ook spaar vir onvoorsiene goed, dit het ons hierdie gemeente deur COVID gedra, maar dit moet nooit die doel wees nie. Hy sê, Marius, die kerk moet nie 'n damp wees wat opgaar nie. Die kerk moet soos 'n rivier wees. Wanneer geld inkom, dan vloei dit weer uit na waar dit nodig is om te gaan. En ek wil vandag vir jou sê, dankie dat jy gee. Maar verder as dit wil ek sê, ons praat ook nou oor geld, maar kom ons praat oor jou energie en jou tyd. Dit wat hier gebeur, elke liewe week het ons jou energie en geld en tyd nodig. Baie mense dink, as ek net my 10de gee, dan is ek okay, dan is ek vrygewaar. Ek wil vir jou sê, dink verder as dit. As ons dink oor 'n toegewyde lewe, dan dink ons aan 'n lewe waar ek alles wat ek het, leef ek toegewyd, selfs my energie en my tyd. En het voel vir my, dis amper in vandag se tyd meer, jou tyd is meer kosbaar as jou geld. Want ons het almal so min. Maar dit kan nie eenvoudig wees soos Marius, ek wil by die koffiewinkel op Sondag help. Dan kom sê jy vir ons, as die masjien weer reg is. Of dit kan wees, Marius, ek wil net, ek hou daarvan om met mense te praat, ek wil by die deur staan en mense groet. Dan kom doen jy dit. Of dalk is dit, ek hou van rekenaars, of dalk, net dalk is daar van julle wat in die band wil kom speel. Jy moet wel dit, dis hierdie se, jy weet, dit gaan nou nie allemaal hier toelaat nie. Ons sal jy dalk met jou op pad stap. Maar die Here gee vir jou goed, en hy wil hê jy moet dit gebruik om sy kerk te bou. Want hier is die effek, wanneer jy begin dien, dan bereik jy mense wat jy nie sou as jy nie gedien het nie. Dan kom jy mekaar teemal weer vorentoe. Want dis wat gebeur, wanneer jy jou energie en tyd gee, dan verander dit ander mense se lewens. So eerstens kies ons om heeltemal toegewyd te leef. Die tweede ding wat ons doen is ons kies om irrasioneel te gee. Dit maak nie vir die wêreld sin, hoekom sê jy jou tyd, energie en geld vir die kerk gee nie. Maar jy weet, ek doen dit sodat ander mense by Jesus kan uitkom. En dit bring my by my derde punt, en met dit wil ek afsluit vanoggend. Kies 'n lewe wat Jesus se liefde met ander deel. Ek en jy het nodig om daagliks op te staan en te sê, Here, ek leef nie vandag vir myself nie. Maar ek weet, U is lief vir my en ek wil hierdie liefde vat. Ek dink aan die gedeelte wat Johan laasweek oor gepreek het in Johannes 13, waar hy gesê het, jy weet, deur hoe jy vir mekaar lief is, sal die wêreld weet dat jy my volgelinge is. Hoe deel jy tans God se liefde met die wêreld? Want dis sekerlik die onveiligste van hierdie 3 goed wat ek nou vir jou gesê het. Want dit beteken ek gaan dalk met ander mense 'n gesprek moet hê. En ek is daai voorstander van jy hoef nie hier te staan. Eendag as hierdie lewe verby is en jy gaan voor God staan, gaan hy vir jou vra, hoeveel mense het jy na my toe gelei? En jy hoef nie 'n sekere nommer te kry om in die hemel te kom nie. Maar hy gaan vir jou vra, wat het jy gedoen met dit wat ek voor jou gesit het? Het jy mense na my toe gelei? Wat het jy gedoen met dit wat ek in jou hand gesit het? Of het jy veilig geleef? Het jy net vir jouself gehou? En dan gaan jy sien, Here, Marius het gepreek en Johan het gepreek. Sê hy, nee, ek vra, wat het jy gedoen? Ek kan nie pa staan vir jou, wel ek hoop nie ek staan pa eendag vir jou nie. Ek staan pa vir wat ek julle leer en dit wat ek... Maar jy het 'n verantwoordelikheid, want hier is die ding. En as jy hierdie kopskuif kan maak oor kerk, gaan jou lewe verander. Soveel mense leef hulle lewe dat Sondag gaan oor hulle en hulle kom om vol te word. Maar weet jy wat lees ek in die evangelies, weet jy wat lees ek in die woord, is dat jy kom hier om te kry sodat jy kan gaan gee. Die rede dat jy vandag na hierdie boodskap luister, en daar sekere seisoene vir sekere goed, maar die kerk as 'n weermag kan nie net bestaan uit siek mense wat gesond moet word nie. Daar moet 'n tyd word wanneer jy gesond word en dan uitgaan in hierdie wêreld en 'n verskil maak vir Jesus.
Wanneer jy by jou werksplek, ek sê nou dag vir iemand, kan iemand by Eskom asseblief net vir hulle van Jesus vertel, want hy is die lig, en ons het die lig in hierdie wêreld nodig. En ons ken, en ek ken mense wat by Eskom werk, en hulle probeer hulle bes. Maar kan jy indink, as jy in 'n organisasie in ons land, as jy by die regering werk, ek sal nooit vergeet nie, in Middelburg, ontmoet ons die burgemeester van Middelburg, man van God, lief vir die Here. En ons sit saam met hom, en een van die ouens saam met ons, en ons bid saam met hom, hy sê ons moet kom bid vir Middelburg. En ons sit saam met hierdie ou en ons vra vir hom, en hierdie gaan nou rof klink, maar ons het vir hom, die ene vra vir hom, as jy in die Here glo, hoekom werk jy vir die ANC? En het rok so stil in die vertrek, en almal van ons kan nie glo hierdie ou net hierdie vraag gevra nie. En hy sê eenvoudig, because I'm there to show them who Jesus is. En as ons, ja, ons kan die Here hande klap gee vir dit. En ek wil op 'n plek kom wat ek jou vra, die organisasie waar jy werk, of het 'n skool is, 'n besigheid is, dalk is dit 'n non-profit organisation, dalk is jy selfs net 'n huismama, of dalk is jy 'n huispapa, ek weet nie of kry mense so iets nie, maar waar ook al jy is, en waar jy jouself bevind, jy het 'n verantwoordelikheid om daar, die Here het jou daar geplaas met 'n rede, hy het jou daar geplaas met 'n rede om 'n impak te kan maak. En die gemeente wat die Bible app uitgebring het, ek weet nie of julle van hulle weet nie, die gemeente se naam is Life Church in Oklahoma, is hulle hoofkampus. En hulle het hier die volgende ding wat hulle sê, ek probeer net gou kyk wat hulle gesê het. Hulle het gesê we will do anything short of sin to reach the lost. Hulle sal enigiets kort doen van sonde om mense te bereik wat nie in Jesus glo nie. En ek wil vandag vir jou sê, ons doen goed anders as wat ander kerke dalk doen, maar jy kan met soveel jong mense gaan praat. Dit wat ons hier doen, bereik jong mense. Die slegte ding is soveel kerke en ons is lief vir die ou mense, maar soveel kerke het net plek vir ou mense. En dit wat hulle preek, die manier hoe hulle preek, die tipe musiek wat hulle speel, is gefokus op ou mense. Weet jy wat is die probleem as jy net 'n kerk bou met ou mense? Hulle gaan dood. En die kerk gaan dood. Maar wanneer jy 'n kerk kry wat elke generasie, en dis wat ons hier probeer doen, op woensdae het ons seniors, op woensdaande het ons tieners, op sondaeoggende het ons kinderkerk, elke area probeer ons bereik, want ons glo dat die kerk is 'n liggaam, maar meer as 'n liggaam is 'n familie. 'N familie waar elkeen welkom is, waar jy welkom is. En so ek wil vir jou vanoggend sê dat ons moet goed doen wat niemand anders doen nie, om mense te bereik wat niemand anders bereik nie. En jy het 'n verantwoordelikheid. Want al hoe ons hierdie mekaar gaan groter maak, al hoe ons 'n groter impak gaan hê op mekaar, is deur onveilig te begin leef. Jy sien, want ek wil die volgende stelling maak, en ek wil met dit afsluit volgende. Ons is nie net geestelike deelnemers, ons kry nie net geestelik nie, ons wil gee geestelik. En ek wil die volgende stelling maak, en dan wil ek vir ons bid. Die kerk bestaan nie vir ons nie. Die kerk, ons is die kerk, en ons bestaan vir die wêreld. Jy bestaan vir die wêreld. Die feit die dag toe jy jou hart vir Jesus gegee het, toe jy 'n mandaat gekry van Jesus af, om hulle wat hom nie ken nie, na hom toe te lei. En dis wat ek in die vroeë kerk gesien het. En dis wat ek die Here voor vertrou in ons Oase familie, is dat ons so sal mekaar, dat ons so lief sal wees vir mekaar, so sal omgee vir mekaar, so toegewyd sal leef aan mekaar, aan God se woord, dat Klerksdorp kan nie meer stil bly oor dit wat hier gebeur nie. Suid-Afrika kan nie meer stil bly oor dit wat hier gebeur nie. Die wêreld kan nie stil bly oor wat in Klerksdorp gebeur nie. Glo jy God kan dit nog doen? Ek glo God kan die onmoontlike doen. Ek glo God wil dit in ons gemeente doen en ek glo God wil dit in jou lewe doen. So kan ek jou vra, net of jy sit om jou hande oop te maak. Ek wil net 'n gebed vir volgende doen. Dis 'n teken van om te ontvang dit wat God wil doen volgende. Here, ek kom bid vanoggend vir ons gemeente. Ek kom bid vir elke persoon wat hier voor my sit. En ek kom bid, Here, dat ons nie 'n veilige kerk sal wees nie. Dat die manne en vroue wat hier voor my sit, wat hulle self sê, hulle is Christene, dat ons nie veilige Christene sal wees nie. Maar Here, dat ons manne en vroue sal wees, wat so, so toegewyd aan U leef, dat ons kan nie verwar word met die wêreld nie. Here, ons leef so toegewyd aan U, maar Here, in daai toegewydheid leef ons in liefde teenoor mekaar. Dat ons nie weird sal word of afsydig sal word nie, Here, maar dat ons werklik lief sal wees vir mekaar, dat ons sal omgee vir mekaar soos wat ons lees in Handelinge 2 en Handelinge 4, reg deur die woord. Here, dat ons nie onsself sal skei van ander mense nie, maar Here, dat ons lewe so sal leef, dat die effek sal wees, dat Klerksdorp verander, ons huise verander, ons huwelike word gesond, ouers en kinders se verhoudings word gesond, Here, ons skole verander, Here, dat dit wat in Klerksdorp gebeur, mense sal dit nie kan beskryf nie, wat U het opgedag.
Here, op ons eie kan ons nie doen nie. Maar Here, wanneer U opdaag en ons leef in hierdie toegewydheid aan U, dan weet ek gaan die impak reg oor die wêreld gevoel word. So ek bid, Here, mag dit ons harte wees, mag dit wees hoe ons teenoor U leef. Mag ons as gemeente nooit 'n dam wees nie, mag ons 'n rivier wees. Met ons finansies wat ons kry, mag dit uitvloei. Here, met die woord wat U vir ons gee, mag dit uitvloei. Met die energie wat U vir ons gee, mag dit uitvloei. Mag ons nie net opgaar en opgaar nie. Here, want ek weet, as ons dit doen, dan leef ons onveilig. En onveilig is dis waar U werk. Ons wil deel wees van dit. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.